Okay, record ons. Ja. Yep. Marinda, baie dankie. Jy het vir my soveel vertel van wat die meeste mense nooit oor sal praat nie. Ja. En ek wil vir jou sê, ek waardeer dit. Baie dankie. Hoe desperaat word 'n vrou wat mishandel is? Baie desperaat, Marinda, dat jy wil daai in die samelewing uit hê, want onthou, jy moet jou kinders beskerm, jy is alleen. Niemand hoor jou nie, jy het 'n interdik. Omdat die polisie is baie besig, as daar nie 'n van is wat betyds kan uitgestuur word nie, jy is by die persoon wil iets aan jou doen, jy het die paniek gedruk, jy het hulle gebel, maar jy moet wag vir die polisie, en jy weet nie hoe lang hulle gaan vat nie. So, ek was hoeveel keer amper dood, nie? Om vir die dood te vlug die hele tyd, het is verskriklik. Nou, jy het gesê dit was 4 jaar. 4 jaar was ek vastgevang hier aan, ja. En, ja, Marinda, dat weet jy wat, ja, ek was baie desperaat, maar ek sal vir jou sê, dat ek was voorgestel aan iemand, in Galicia, wat vir my gesê het, hulle sal hierdie ou uithaal. Doodmaak? Sure. Ja. Nou moet jy weet, jy is in hierdie groef, nie? Maar weet jy, al wat my gered het, is my godsdienst. Okay. My godsdienst. So jy sê, geloof is 'n belangrike ding. Absoluut, absoluut. Om 'n gelowige te wees, is baie belangrik, want jy luister na God se stem. Okay. Ja. En onthou, Marinda, daar's baie duisende vroutjies daar buite, wat nie in 'n geloof behoort nie, of in ander gelowe. Hulle kom dieselfde oor as ek wat 'n gelowige is in Jesus Christus, nê? Ja. My geloof is so, hulle geloof is weer so. En ons, al ons vrouens moet saam staan. Ja. Ons moet mekaar absoluut help in hierdie. Dit gaan nie oor jou geloof nie. Dit gaan oor jy as mens en hoe jy dit hanteer, en ek hanteer dit saam met my geloof. Waar die Here. Ek wil net vir jou vra, hoe belangrik is dit om geloof in jouself te hê? Ja, Marinda. Jy weet, as ek dit sou doen, om voort te gegaan het. Sê nou maar, ek was te swak. Waarvan praat jy? As ek hom nou laat doodmaak het. Jy wou hom laat doodmaak? O ja. Ek was voorgestel aan die persone wat dit om hom sou uithaal. Sjoe. En hoeveel kos dit om iemand so te laat? Weet jy, ek kan onthou, ek het 'n banklening gaan vat. Myself net dieper in die skuld gedruk. Dis verskriklik. Maar sê net eers gou vir my, Marinda, so jy wou hierdie persoon wat jou verkrag het. Ja. Jy het vertel hoe hy jou verkrag. Ja. Jy het vertel hoe het hy vir jou knaand aangerand. Ja. Dat die bloed loop. Dat die bloed loop, pyn, sere, jy moet altyd verskoning sê, my baas het altyd vir my sê, jy het kringe onder jou oë, jy is nie van 'n goeie gehalte nie, maar mentaal met in die geweten, wat aangaan nie, ek het altyd sê, miskien is dit maar oor erflik, maar die kring onder my oë was van min slaap, Marinda. So jou mishandeling by die huis, het dit vir jou amper onmoontlik gemaak om op jou werk te kon fokus? Ja, en ek was baie erg oor my werk. Maar dit was my baie moeilik, want jy is nagtelike ure wakker. Jy word wakker gemaak. So dat hy jou kan abuse. Ja. So die goed waai, die dinge waai, soos ek sê, jou kop word in 'n computer gedruk. Ja, dit is moeilik. En wat toe gebeur is, is dat ek het hierdie mense gestop en gesê, ek gaan nie voort daarmee nie. Want, dis nou met die moord? Ja, om uit te haal, ek het nie voortgegaan nie. En weet jy, ek was weer by hom vastgevang. En toe het hy iemand betaal om my dood te kom maak in Kleinmond. Nee. En die persoon het polisie toe gegaan omrede hy my gesien het by my huis met my dogter. Partykeer was my seun by die huis en hy kon nie verstaan dat hy hierdie vrou
moet doodskiet. As hy uit haar kar uitklim, of as ek by die huis stop nie, het hy vir die polisie gesê. Hulle kon nie, en hy kon nie. Sy woord en sy woord, hy was reeds betaal. En hoe kom jy toe nou uiteindelik vry van hierdie man? Want jy kon nie van hom weghardloop nie, dan vind hy jou. Jy kon hom nie laat doodmaak nie, want jou gewete was 'n probleem. Ja. Maas gewete was 'n probleem. Ja, ja. Hoe het jy ontsnap? Weet jy, soos die polisie op Kruimond het alles van my geweet, my huise sekuriteit was so, dat ons kon oral paniek druk. My vriendin was in 'n ontploffing, en ek was ook daar in gewees om rede ek by haar moes stop, en sy is toe vermoor. Nee. Sy is toe vermoor, ja. Nee. Ja, en die oggend toe dit gebeur het, toe ek op die moordtoneel afgekom, en want ek was op pad na my seun toe, en toe stop ek by haar, en ek het op hierdie moordtoneel afgekom, die man het nog steeds gelewe, maar hy het haar vermoor, en daar het ek tot die skok gekom, dit kon ek gewees het. Sy het dieselfde, baie dieselfde deur gemaak as ek. So jou vriendin is dood as gevolg van die abusive verhouding waarin sy was? Waarin sy was. En sy het ook nie meer verhouding met hom gehad nie. Sy het hom net kans gegee om daar te bly om 'n ander werk te kry. Sy is doodgemaak deur hom. En toe skrik ek, want hierdie persoon het, die persoon wat my abuse het en aangerand en gemartel het, het hy ook geken. So, toe my pa hulle hoor ek is in die ontploffing, en ek het gelewe, net my hare was geskroei agter my, maar die, ons is gespaar. So ek moet huis toe kom. En ek het huis toe gegaan, en ek het vir 2 jaar intensiewe sielkundige behandeling gekry. Ek kon nie meer kos kook nie. Ek kon nie 'n bad water hanteer nie, want dit klink soos 'n vuur. My kinders kon my nie verstaan nie. Vir 2 jaar het ek sielkundige behandeling gekry, en weet jy wat, ek wou oor see vlug. Want, en toe sê die sielkundige vir my, "Mama Rinda, as jy nou oor see kom en jy trek in 'n huis en jou buurman is dalk soos die oud, soek oor nie, ek nou wil ek nie meer oor see gaan nie, ek bly net hierso." Dat nêrens omheen te vlug nie. Nee, so, en jy wil jou kinders net vat en vlug en vlug en vlug en vlug. En toe daarso, ja, daarso het my lewe verander, maar hy het ook weer 'n keer in my eie dorpie beland. Ek wil net gou saamvat. So, as jy in 'n mishandelde verhouding is, jy kan nie weghardloop nie, want hy gaan vir jou kry. Hy gaan vir jou kry. As jy weghardloop, as jy van hom af wegkom, is die kans dat hy jou gaan vind en jou gaan doodmaak baie goed, soos wat met jou vriendin gebeur het. Ja. As jy iemand betaal om hom dood te maak, jou abuser, jou mishandelaar, of as jy homself doodmaak, is jy nie dronk. So, correct. Dit lyk vir my asof 'n vrou wat mishandel is, het regtig geen beskerming nie. Nee, jy het nie. Jy het nie, want jy dink jy het, maar jy het ook nie eintlik nie, want onthou, hoeveel keer wat dinge gebeur het en ek die laaste keer in die hol was. Nou, hoeveel keer? In 4 jaar was ek meer in die hof as in my werk of by my huis. Na die hoeveelste keer, toe sê die regter, as hy hom weer na by my kry, dan sal hy 25 jaar sit. En lyk my geskrik. En sê vir my, waar is hierdie persoon vandag? Ek weet glad nie. Okay. Weet jy of hy nie dronk is? Ek weet glad nie. Is jy bang dat hy hierdie video sal sien? Weet jy, Marinda, ek gaan eerlik met jou wees, ek wou nooit op Facebook gaan nie. Maar weet jy, deur die beroep wat die Here my voor geroep het, ek is 'n Christen, net soos al die ander vroutjies ander gelowe het, onthou ons almal is saam, nee, ons staan by mekaar, het die Here my geroep vir 'n beroep. En ek het dit reg gekry. Wat ek het dit reg gekry. Ek is 'n dokter en pastoor in ministry. Ja, en ek help ook, ek gee counseling vir al hierdie seer vroutjies en ongehede mamas en, jy weet, abuse vroutjies en hulle kinders. Counsel ek.
as ek nou by jou sou aankom met my sad soppy story, jy gaan nie geskok wees nie, gaan jy? Glad nie. En kan ek vir jou iets sê, Marinda? Jy het die bietjie van my story gehoor. Myne is 'n druppeltjie in die emmer. Daar's vrouens wat hier sal sit en praat. Wat, dis verskriklik. Myne is so klein teen die ander vrouens daar buite. So klein. Marinda, baie dankie. So klein. Vir die ongelooflike houding wat jy het. Baie dankie. Dankie dat jy jou hart so oop maak, want ek dink vrouens bly stil. Ja. Want hulle kry skaam. Hulle ja. Voel dis hulle skuld. En dis reg. Ek weet die tyd haal ons in. Ek wil net gou vir jou hierdie een vraag vra. Wat het jy gedoen om hierdie mishandeling uit te lok? Ek heb jy net gou genoeg iets sê. Jy het my gevra of ek bang is om dit op media te sit, Facebook ja. En dit, nee. Ja. Ek het glad nie meer die vrees nie, want ek het vertroue in my geloof in Jesus Christus. Wat het jy nou gevra, skies Marinda? Ek het gevra, wat het jy gedoen om hierdie mishandeling uit te lok? Jy moes iets gedoen, het is jou skuld op 'n manier. Mens kan nie al hierdie dinge deurgaan en jy het niks gedoen. Weet jy, dis 'n baie interessante vraag daai en ek het menigmale hierdie vraag gekry. Maar kan ek nou vandag vir jou iets vertel? En dis die reine waarheid wat ek nou praat. Die eerste fout wat ek gemaak het, is om met die dating site aan te sluit en op my eerste date te gaan. Daarna, soos daar duisende ander vrouens, mense kan nou vir my sê, take two to tango, nee, twee, two to tango, ek is baie jammer. Mense word so vastgevang in hierdie struik, jy kan nie daar uitkom nie. Maar my eerste fout wat ek gemaak het, Marinda, is om nie te wag vir die regte persoon nie, maar om te luister na iemand wat my hare doen, wat op die dating site is, en ek 'n groot, groot fout gemaak het, en 4 jaar, en my arme 2 kinders, deur hierdie hel gesit het. So wat jy vir my sê, is die eerste keer, as hy sy ware klere wys, ja. Dan draai jy op jou hake om, en jy hardloop weg. En jy hardloop weg. Maar, soos ek ook nou vir jou gesê het, die eerste keer, 24 uur wat jy ontmoet, môre is dit te laat. Dit is te laat. Die persoon het ook ander meisies wat se werke, wat die polisie vir my gewys het om vir my te sê hoe gevaarlik dit is. Hy het hulle werke, se glase gebreek, hulle aangerand. Hulle was in die hospitaal, die een meisie is ook weg, iewers waar sy in veiligheid is tot vandag toe, sy het getrek en die ander een is oorsee. So hierdie vrouens, wat jy nou vir my sê, hierdie vrouens skryf allemaal weg. Ja. Die mans het 'n skrik bewind, ja. En die vrouens bly stil, ja. En hulle kruip weg en hulle gaan onder die grond. Absoluut. Maar nie jy nie, jy steek nou jou kop uit en jy sê, hier is ek, ja. Hier is ek, en ek ja. Gaan 'n verskil maak. Ja, en dit is hoekom ek dit vertel, want ek is baie trots op ek moet, ek is te lief vir lieve mense om te dink dat vrouens sit hier vasgevang en ons land kan iets hier omtrent doen. Ons kan. En ek weet jy het 'n plan. En dankie dat jy met my gesels het. Baie dankie, Marinda.